prickiest thing what I ever done. Ek is nie worry nie, ek kan maar hoor, hy is groot genoeg, ons het al 'n threesome gedoen. If a man do something to a woman, the woman must be always be strong. She must be always kind and friendly, and she must have a good body. Swiss foreplay, sweet, wat sal hulle doen? Ons het dit al gedoen. Ja. Dit is crazy, maar ek gaan nou nie in detail gaan daarmee nie. Ons het net met mekaar begin uitgaan en sy het 'n streng ma en pa en jy mag nie hande vashou en al die ek se Engelsman. Sorry, ek het nie tyd vir dit nie. En ons het geëet met rations en chips en goedes en sy het haar pa is net vooraan goed. En ek het die broekie net so geskuif en ek het die ration ingedruk. Uitgaan, ek gaan eet. Dit was dit. Cheers. Well, nee, ek kan basies eintlik regtig sê wat dit ek het dit nog nie regtig aanskou nie. Nie regtig iets nie, want sy is nie eene wat eksperimenteer nie. Baie flats by mense wat ons nie geval nie, ons vriende, nie ander mense se vriende. So agter waar hulle die swart sakke gewoonlik bera, dit was net skoon daar. Ek het nog nie regtig eintlik op 'n plek seks gehad nie, so. The bathroom.